In die Tondelsportnuus gaan ons na die rugbyveld. Dit is Springbok Eben Etzebeth wat vir 12 weke geskort is. Almal het gewonder en gewag vir hoe lank hy geskort gaan word, en op die ou end het Wêreld Rugby besluit dit was opsetlik en hy het sy vinger in die oog gedruk van Wallis se flank. Dit is Alex Mann. Dis toe Suid-Afrika vir Wallis met 73-0 geklop het. So dit is Eben Etzebeth wat eintlik vir 18 weke geskort is, maar hy het 'n paar weke afgekry as gevolg van die feit dat hy 'n goeie rekord het. Hy het in 141 toetse, was dit sy heel eerste rooi kaart in 'n toets rugby gewees. So hy sal natuurlik nie komende naweek vir die Sharks kan speel teen Toulouse nie, en as hy al die pad moet wag tot 27 Maart is die laaste wedstryd wat die Sharks speel teen Cardiff. Dis sy 12de wedstryd. Daarna sal hy weer in aksie kan wees. Miskien goeie nuus ook vir die Springbokke is dat hy dan beskikbaar sal wees vir die res van die jaar, veral vir die Springbokke se toer wanneer die All Blacks in Suid-Afrika kom toer. Dit is in 2026 met 4 toetse wat in daai tyd beplan word. So dit is die nuus van die wêreld rugby. Dit is Eben Etzebeth wat vir 12 weke geskort is. Dit is sportnuus vir In die Tonnel.